Goeiedag. Dis Laurentia de Kok wat praat en ek lees vir julle 'n stukkie uit Psalm 147. Vanoggend toe die Here my wakker maak, toe word ek met Psalm 147 in my gedagtes wakker en ek lees gaan vir julle sulke stukkies lees daaruit. Die eerste stuk wat ek raak gelees het, kom sommer uit Psalm 147 vers 1 waar die Here sê prys die Here, want dit is goed om hom te prys. So dit is vir my asof die psalmdigter iets verstaan van lofprysing en aanbidding wat ons kan leer. Daar is iets wat in 'n mens se gees en siel gebeur wanneer ons begin om die Here te loof en te prys. Hulle sê dan verder, dit is 'n vreugde en 'n genot om die Here te loof en te prys. So daar is 'n geheimnis opgesluit in worship en ek wil jou uitnooi om dit te probeer doen. Dat wanneer jy byvoorbeeld nie lekker voel nie, of jou gemoed is 'n bietjie vol, of jy voel dalk depressief of angstig, sit 'n bietjie lofprysing en aanbiddingsliedere op, of soos ons sê, praise and worship. Maar dan lees ek verder in vers 2, die Here herbou Jerusalem en versamel bandelinge van Israel af. So die Here se plan is om ook jou in jou sielslichaam te herbou. En hy is besig om allemaal in die wêreld, as jy kyk na die pandemie wat tans plaasvind, is God besig om in die hele wêreld mense by mekaar te roep en sy volk te herbou. En dan genees hy die gebroke hart. So ja, ek kan glo dat daar 'n klomp mense wat op hierdie stadium voel, hulle harte is gebroke en dinge is dalk vir hulle te veel en hulle voel dalk daar's 'n klomp uitdagings en moeilike dinge waarmee hulle getrotseer word, maar dan kom die Here soos Jehovah Rapha en hy sê hy kom genees die gebrokenis van hart. So my gebed vir jou vir vandag is as God sal kom en jou gebrokenheid sal kom genees, dan sê hy ook verder, en ek verbind hulle wonde. Hierdie wonde kan nou fisiese wonde wees wat op 'n mens se liggaam is, maar dit kan ook sielswonde wees, waar sekere mense dalk goeders vir jou gesê het, of goed gedoen het, of 'n manier wat mense jou dalk hanteer het, wat gemaak het dat jy sielswonde opgedoen het, waar jy dalk begin het om depressief dalk te voel of angstig te voel, en dan wil die Here kom en hy wil jou siels jou siel kom genees. Siel is wat 'n mens dink en wat 'n mens voel en wat 'n mens doen. So die Here se hartsbegeerte is om jou siel te kom genees. Hy verbind dus jou fisiese wonde, maar ook jou sielswonde. En dan sê hy ook verder in vers 6. Die Here ondersteun onderdruktes. So in hierdie tyd dink ek is daar baie mense wat opgesluit en onderdruk voel en voel dis 'n bietjie moeilik die goed waardeur ons nou gaan, maar die Here beloof en hy sê hy ondersteun jou. Jy's nie nou alleen nie. Hy is saam met jou. Hy ondersteun jou. Hy hou jou hand vas en hy sal jou nooit alleen los nie. Dan lees ons verder in vers 11. Die Here verheug hom in hulle wat hom dien. Nou hierdie kan ook 'n kruisverwysing wees met Sefanja 3 vers 17 waar die Here ook vir ons kom sê, ek wil nou net die versie gaga vir ons kry, waar hy sê, julle kan ook saam met my gaan oplees, Sefanja 3 vers 17, waar die Here sê, hy is buitengewoon bly oor ons. Gaan nou net vir ons lees, hy sê daar, en ek moet eintlik amper half vers 16 eers hier lees, hy sê, moenie bang wees nie. Moenie moedeloos word nie. So ek kan nogal dink in hierdie tyd is daar dalk mense wat bang is en wat dalk moedeloos voel. Maar dan kom die Here na jou toe en hy sê vir jou, moenie bang wees nie en moet ook nie moedeloos word nie. Hy sê, want ek is by jou. Dit lees jy dan in Sefanja 3 vers 17. Ek is 'n magtige verlosser. Ek is buitengewoon bly oor jou. Hoor jy, dit, God is nie bly oor jou nie, hy is buitengewoon bly oor jou. Sy liefde sal jou rustig maak. So ek het dit al baie gesê, maar ek gaan dit weer sê. Daar's niks wat jy kan doen, wat sal maak dat God vir jou minder lief is nie. Hy is net vir jou lief. En dan sê hy, met uitroepe van vreugde sal ek oor jou jubel. So die Here jubel oor jou. Hy sing vreugdesliedere oor jou. Hy dink jy is uniek en wonderbaarlik geskape. In Engels sê hulle, you are wonderfully, fearfully, wonderfully made. As God na jou kyk, dan dink hy jy is perfek en volmaak
volgens hom geskape. Daar's niemand soos jy nie. Niemand kan eers met jou vergelyk word nie. So as God na jou kyk, dan dink hy jy is wonderlik. En ek wil bid dat jy dit in jou gees, in jou siel en jou liggaam sal kom vasmaak, dat jy jouself sal begin sien soos wat God jou sien. En dan sê hy in vers 14, hy gee vrede oor jou grondgebied. Nou daai grondgebied is ook 'n Jabesgebed, maar dat God vir jou vrede sal gee in jou huis, daar waar jy woon, dat God vir jou in jou grondgebied, wat hy aan jou toe vertrou het, vir jou sy vrede sal gee, sy vrede wat alle verstand te bowe gaan. Dan sal hy maak jou versadig met die beste graan. Nou daarvoor bid ek dan Jehovah Jireh, die God wat voorsien, dat God wat jou voorsien vir jou sal voorsien in al jou behoeftes en dat hy ryklik sal voorsien in jou behoeftes. Hy stuur sy bevele na die aarde en sy woord word vinnig versprei. En dit is nogal vir my baie toepaslik vir nou, want oral waar ek kyk op die nuus en media, word daar net waar mense besig is om in hospitale vir God te loof en te prys. Mense in die strate begin om op hulle knieë en aanbidding voor God te gaan en om te loof en te prys. En daarom nooi ek ook vir julle wat hierdie boodskap luister, dat ons nooit sal ophou om vir God te loof en te prys nie. En dan lees ons ook in Psalm 148 vers 14, hy sal sy volk sterk maak. En dis ook nog my gebed vir jou, dat God vir jou in hierdie tyd sy krag en sy sterkte sal gee, en dat jy nie moeg of moedeloos sal word nie. Dan lees ons ook in Psalm 146 vers 1, prys die Here met jou hele wese. En dit is nogal 'n gebed vir my vir jou, dat jy die Here sal wil loof en prys met jou hele wese, met jou liggaam, met jou verstand, met alles binne in jou. En dan sê hy ook hier die psalmdigter in Psalm 146 vers 5, gelukkig is hy wie sy hulp in God vind, wat sy hoop vestig op die Here, sy God, wat hemel en aarde gemaak het. En dit is nogal 'n uitnodiging, want dat ons seker moet wees, dat ons nie in die oë van mense of werk of enige omstandighede om ons sal kyk nie, maar dat ons enkel visie sal hê, soos wat hulle in Hooglied praat, duif oë is enkel visie, dat ons oë op God gerig is, en dat as jy dalk in omstandighede is waar jy voel, jy moet nou uit die boot uit klim en op die water begin loop, dat jy 'n oë vasgenaal sal hou op Jesus, en dat jy nie sal begin fokus op die storms nie, maar dat jy sal bly fokus op God wat jou voorsiener is en wat elke tree van die pad saam met jou is. En dan lees ons ook die Here in vers 146 vers 8. Die Here laat blindes weer sien. Nou hierdie blindheid is 'n fisiese blindheid, maar dit kan ook 'n geestelike blindheid wees, dat mense nie besef dat Jesus die seun van God is nie. En daarom bid ek saam met julle dat elke persoon sal sien dat God die Vader, die Seun en die Heilige Gees waarlik God is, dat hulle geestelike oë sal oopgaan en dat hulle God sal sien vir wie hy is en dat hulle hoop op God sal plaas. Dan die Here ondersteun die wat swaar kry. Dis regtig my gebed, dat as jy in hierdie omstandighede nou is waar dit vir jou voel dinge is vir jou te moeilik en jy kry swaar, bid ek dat God bonatuurlike ingryping in jou lewe sal bring en jou sal oplig bokant jou omstandighede, en dat hy die swaar kry vir jou sal verlig. En die Here het ook die regverdiges lief. So as God na jou kyk, dan is jy in Christus geregverdig, en dan is jy ook geregtig deur sy heerlikheid, en daarom verklaar ek oor jou dat God vir jou lief is, en mag jy hierdie besef, dat daar niks is wat jy kan doen, wat sal maak dat God vir jou meer of minder lief is nie, hy is net vir jou lief, en mag jy jou vrede en jou rustigheid kry in die wete van sy liefde. En dan sê hy verder, die Here beskerm, dis vers 146 vers 9, die Here beskerm die vreemdelinge, en hy ondersteun weeskinders en weduwees. So my gebed vir jou is dat jy baie sensitief sal wees vir hoe God en waar God jou op hierdie stadium wil gebruik, want op hierdie stadium wil hy ons moet op sy arms wees, sy oë wees, sy mond wees, en ons moet hom in die wêreld gaan verteenwoordig. En dan lees ons ook in Psalm 145 vers 8, genade en barmhartig is die Here. So ek bid dat jy God se genade en sy barmhartigheid in hierdie tyd sal beleef.
En hy is 'n God wat stadig kwaad word, want hy is so ryk in sy liefde. En mag jy in hierdie tyd werklik daai liefde beleef, want die Here is goed vir almal en barmhartig oor sy hele skepping. So ek bid ook vir jou dat jy in hierdie tyd God se barmhartigheid sal beleef, dat hy ryklik sal voorsien in jou behoeftes. En dan ook vers 14. Die Here help almal wat geval het en die wat swaar kry, tel hy op. So ek bid dat die God jou in hierdie omstandighede sal optel, bokant jou omstandighede. En die oë van almal is hoopvol op u gerig. En daarom bid ek dat jy jou hoop op God sal vestig en nie op mense nie. En sê, Here, u is my geneeser, Jehovah Rapha. U is my voorsiener, Jehovah Jireh. U is my God wat in my en om my en by my is, Jehovah Shammah. En dan sê hy ook, U gee aan almal kos op die regte tyd. So ek bid dat God vir jou elke dag vir jou sal voorsien, dat jy kos sal hê om te eet. En daar waar daar nood is, dat mense sal hoor waar daar nood is en sal gaan uitdeel waartoe God jou stuur. Ons maak partykeer die fout om te dink iemand anders moet dit namens ons doen, maar eintlik roep God ons almal om uit te gaan en te gaan voorsien, ryklik in behoeftes. En dan sê die Here ook, U maak U hand oop en bevredig die begeertes van almal wat lewe. So ek bid ook dat jou begeertes in lyn sal wees met God se begeerte vir jou lewe en dat jy sal bid in lyn van dit wat God vir jou begeer en dat hy ryklik sal voorsien in al jou behoeftes. En dan sluit ek vir julle af en ek sê die Here is regverdig in al sy dade en getrou in alles wat jy uitdoen. Ek bid dan vir jou vir regverdigheid in jou lewe, dat gereg en geregtigheid en regverdigheid in jou lewe sal geskied. En dat as jy dalk 'n persoon het wat as jy 'n werk gewer is, dat jou werkgewer vir jou jou salaris sal betaal en vir jou voorsien dit wat jy nodig het. En dan sluit ek af met vers 20. Die Here beskerm almal wat hy lief het. Nou, daar is nie 'n twyfel of God vir jou lief is nie, hy is vir jou lief. En daarom verklaar ek God se beskerming oor jou. Ek verklaar Exodus 20, waar God die Vader in die volk van 'n vorm van 'n wolk op Moses afgesak het, en dat God ook in die vorm van 'n wolk sal afsak oor jou en jou sal kom beskerm elke tree van die pad. En dat jy sal besef jy is nooit alleen nie. Dan verklaar ek ook die bloed van Jesus oor jou en die vuur van die Heilige Gees. En dan bid ek saam met jou dat Vader sy engele sal opdrag gee, Psalm 91 vers 11, dat God sy engele sal opdrag gee om jou te beskerm elke tree van die pad. En dan bid ek die seëngebed van Numeri 6 vers 24. En ek verklaar dit oor jou dat die Here vir jou goed sal wees. Dat die Here vir jou sal sorg, dat die Here jou sal raak sien en elkeen van jou behoeftes sal raak sien, dat die Here vir jou sy liefde oor jou sal uitstort, dat jy so bewus sal wees van sy liefde vir jou en dat die Here vir jou goedgesind sal wees en vir jou sy voorspoed sal gee. En ek bid dit dan in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Shalom, mag jy God se vrede, vreugde, geduld, goedhartigheid, getrouheid, selfbeheersing, vriendelikheid en elkeen van die vrug van die Gees beleef in hierdie tyd wat deur jou vloei na ander mense toe, maar dat jy dit ook van ander mense af sal ontvang en mag jy ryklik geseën word in elkeen van jou behoeftes en mag jy onthou dat God jou situasie waarbinne jy nou is, alles vir jou ten goede sal laat meewerk. God seën jou. Tot ziens en amen, sê ons allemaal. Mooie dag vir jou. Tot ziens.